Goeiedag geliefdes, ons luister na 1 Timoteus hoofstuk 3. Die uitspraak is betroubaar. As iemand na 'n amp as opsiener streef, begeer hy 'n goeie taak. 'n Opsiener moet onberispelik wees, 'n man met net een vrou, beheerst, verstandig, goedgemanierd, gasvry en in staat om onderrig te gee. Hy moet nie 'n dronkaard of 'n veglustige wees nie, maar inskikkelik, vredelievend en nie geldgierig nie. Hy moet met volkome waardigheid sy eie huishouding goed bestuur en sy kinders onderdanig hou. Maar as iemand sy eie huishouding nie behoorlik kan bestuur nie, hoe sal hy na die gemeente van God kan omsien? Hy moet nie 'n pasbekeerde wees nie, sodat hy nie verwaand word en in dieselfde oordeel as die duiwel beland nie. Boonop moet hy 'n goeie reputasie onder die mense buite die gemeente hê, sodat hy nie in die skande en in die duiwel se struik beland nie. Net so moet diakens hulle waardig gedra, nie uit twee monde praat nie, hulle nie oorgee aan baie wyn nie inhalig wees nie, terwyl hulle met 'n skoon gewete aan die geheimenis van die geloof vashou. Maar laat hulle eers getoets word, en as hulle onberispelik bevind word, laat hulle dan as diakens optree. Net so moet vroue waardig wees, nie skindertonge nie, sober, betroubaar in alles. Diakens moet net een vrou hê en hulle kinders en hulle eie huishoudings goed bestuur. Want wie hulle dienswerk as diakens goed doen, verwerf groot aansien vir hulle self en verkry groot vrymoedigheid deur die geloof in Christus Jesus. Hierdie dinge skryf ek vir jou in die hoop om binnekort na jou toe te kom. Maar as ek vertraag word, moet jy weet hoe jy jou moet gedra in die huishouding van God. Dit is die kerk van die lewende God, 'n pilaar en 'n fondament van die waarheid. En die geheimenis van die ware Godvreesendheid is sonder twyfel groot. Hy is geopenbaar in 'n menslike liggaam, regverdig bewys deur die Gees, gesien deur die engele, verkondig onder die nasies, geglo in die wêreld, opgeneem in heerlikheid. Dit was 1 Timoteus 3 uit die woord van die Here. In verse 14 en 15 sê Paulus: Hierdie dinge skryf ek vir jou in die hoop om binnekort na jou toe te kom. Maar as ek vertraag word, moet jy weet hoe jy jou moet gedra in die huishouding van God. Ons eerste vraag is nou: wie is die huishouding of huisgesin van God? Paulus het geweet dat sy planne nie noodwendig die Here se plan is nie. Hy beplan om na Efese toe te gaan, maar hy weet nie of dit die Here se plan is nie. Daarom skryf hy so lank aan Timoteus om raad te gee oor hoe elkeen homself in die huisgesin van God moet gedra. In vers 15 sê hy vir ons wie hierdie huisgesin is. Dit is die kerk van die lewende God. God se huisgesin is die kerk. Elke plaaslike kerk, soos byvoorbeeld Walvisbaai en Swakopmund, is God se huisgesin. Ons word God se huisgesin deur geloof in Jesus Christus. God is ons Vader en hy wil ons versorg, beskerm en die beste vir ons gee. Maar ons is ook mekaar se broers en susters. Wanneer ons mekaar dus broers en susters in die gemeente noem, is dit nie 'n vreemde gewoonte nie. Dit is omdat ons werklik mekaar se broers en susters is. Die beeld van 'n huisgesin wys op die liefde, onderlinge omgee en beskerming in 'n huisgesin. As 'n huisgesin hoort ons by mekaar en ons gee om vir mekaar. Ons is hier om mekaar te troos, te bemoedig en te help. Die vraag is nou: funksioneer ons soos God se huisgesin? Ken ons mekaar? Stel ons belang wat in medegelowiges se lewe aangaan? Is ons bereid om mekaar te troos, te help en ook tereg te wys? Dat die gemeente God se huisgesin is, was 'n groot troos vir die kerk in Efese. In Efese het daar 'n groot en indrukwekkende tempel van die godin Artemis gestaan.
Duisende mense het daarin gestroom om deel te neem aan die afgoderry en onsedelikheid. Teenoor hierdie tempel was die kerk klein, amper soos 'n Dawid teenoor 'n Goliat. Maar al was die kerk in Efese klein, het hulle geweet dat hulle die ware God aanbid. Hulle hoef nie te skrik vir die lewelose Artemis en haar groot tempel nie. Die God wat hulle aanbid is die lewende God en daarom kan hulle voortgaan om soos sy huisgesin te leef. Vandag lyk die kerk ook klein in die oë van die wêreld, maar ons aanbid steeds dieselfde lewende God wat die kerk altyd beskerm. Dit beteken natuurlik nie dat alles maklik gaan wees nie, maar God is met ons. Daarom kan ons soos Dawid vir Goliat sê, ek kom na jou toe in die naam van die Here die Almagtige. Die kerk is God se huisgesin en God regeer oor hierdie huisgesin van hom. Hoe regeer hy sy huisgesin? Jesus is die hoof van sy kerk of die regeerder van sy kerk. Hy maak van ouderlinge gebruik om sy regering in die kerk toe te pas. Paulus sê in vers 15 dat elkeen moet weet hoe hy hom in die huisgesin van God moet gedra. Elkeen moet weet hoe hy sy gawes in die kerk kan en moet gebruik. Dit is alleen moontlik wanneer die ouderlinge die gemeente leer en toesig hou oor die leer en lewe van die gemeente. Wanneer 'n mens die boek Handelinge lees, sien mens hoe Paulus in elke gemeente ouderlinge aanstel. Hulle was die leiers van die gemeentes. Nou waar pas die predikante in? Die predikante is ouderlinge met die spesifieke taak om die gemeente te leer. Om goed leiding te kan gee, moet die ouderlinge aan sekere vereistes voldoen. 1 Timoteus 3 gee vir ons daardie vereistes. Ons lees dit in verse 2 tot 7. Wat is so spesiaal aan hierdie vereistes vir die ouderlinge? Is dit nie vereistes waaraan alle gelowiges in elk geval moet voldoen nie? Dit is waar, maar die ouderlinge moet hierin uitblink. Hulle moet 'n voorbeeld vir die ander gelowiges in die gemeente wees. In 1 Timoteus 3 lees ons ook oor die diakens wat aangestel moet word. Net soos die ouderlinge moet die diakens 'n goeie voorbeeld stel. Ons lees in verse 8 tot 13 hoe hulle voorbeeld moet lyk. Nadat die vereistes vir 'n diaken gegee is, sê vers 11. Net so moet vroue waardig wees, nie skindertonge nie, sober, betroubaar in alles. Dit is moeilik om te sê van watter vroue hier gepraat word. Dit is 'n moontlikheid dat hierdie na die diakens se vroue verwys word, maar dit kan ook verwys na vroue wat diakens was. Die diakens moet sorg dat die gemeente aan Jesus gehoorsaam bly deur praktiese liefde teenoor mekaar te bewys. Niemand mag deur armoede, siekte, eensaamheid of ander omstandighede van God se huisgesin afvallig word nie. Dit is egter nie die taak van die ouderlinge en diakens om alles in die gemeente te doen nie. Hulle taak is om die gemeente so te organiseer en te leer dat elke lidmaat sy plek in die gemeente kan volstaan. Elke lidmaat moet sy gawes in die gemeente kan gebruik. Daarom moet ons ook vra, wat moet God se huisgesin doen? Die laaste gedeelte van vers 15 sê dat die kerk 'n pilaar en 'n fondament van die waarheid is. Wat beteken dit? In die eerste plek beteken dit dat ons aan God se waarheid moet vashou, soos wat die fondasie, die pilare vashou. Ons moet God se woord lees, dit bestudeer en elke dag deel maak van ons lewe. Ons moet geestelik groei deur vas te hou aan die evangelie. In die tweede plek beteken dit dat ons God se waarheid hoog moet hou, soos wat die pilare die dak in die lug hou. In die manier waarop ons God as huisgesin saamleef en saamwerk, moet die wêreld kan sien dat God se waarheid in ons harte is. In ons daaglikse werk en in ons verhouding met ander mense moet almal kan sien dat God se waarheid besig is om ons lewens te verander. Dan moet ons ook die waarheid van die evangelie aan die wêreld verkondig. 'n Mens is mos nie skaam
vir die waarheid nie. Die ouderlinge en diakens het 'n baie belangrike werk om te sorg dat die gemeente aan God se waarheid vashou en dit uitleef. Efesiërs 4 verse 12 en 13 sê dat die leiers in die gemeente die gelowiges moet toerus vir hulle diens en vir die opbou van die liggaam van Christus. So sal ons uiteindelik almal kom tot die werklike eenheid in ons geloof en in ons kennis van die Seun van God. Dan sal ons, sy kerk, soos 'n volgroeide mens wees, so volmaak en volwasse soos Christus. Christus stel goeie leierskap in sy kerk hoog op prys. So het hy dit ook aan sy disippels geleer. Daarom sê vers 1 van ons skrifgedeelte, die uitspraak is betroubaar, as iemand na 'n amp as opsiener streef, begeer hy 'n goeie taak. Dieselfde geld vir die diakens. Om 'n diaken te wees is 'n voortreffelike werk. Vers 16 se woorde was waarskynlik deel van 'n geloofsbelydenis of 'n lied. Dit sê, hy, dis Jesus, is geopenbaar in 'n menslike liggaam, regverdig bewys deur die Gees, gesien deur die engele, verkondig onder die nasies, geglo in die wêreld, opgeneem in die heerlikheid. Dit is die waarheid waaraan ons as gelowiges moet vashou, ons moet dit uitleef en dit verkondig. Kom ons bid saam. Onse Vader wat in die hemel is, laat u naam geheilig word, laat u koninkryk kom, laat u wil geskied, net soos in die hemel, net so ook op die aarde. Gee ons vandag ons daaglikse brood en vergewe ons oortredinge, soos ons ook die vergewe wat teen ons oortree. En laat ons nie in versoeking kom nie, maar verlos ons van die bose, want aan u behoort die koninkryk en die krag en die heerlikheid tot in ewigheid. Amen.